Goedemiddag allemaal, het is so groot voorreg om met jou te kan gesels op die wonderlijke dinsdagmiddag. En ek wil graag met jou gesels vanaf Johannes 1 vers 4 tot 5. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Hierdie wonderlijke lig wie Jesus Christus is, kon nie uitgedoof geword het dier die donkerte nie, dier die duisternis nie, dier die donker wereld nie. Jesus Christus, wie die lig is in my en jou lewe, skyn dit uit. En in my en jou lewe is daar donker dele soms. Daar is dinge wat ons nie gehanteer het nie, daar is bitterheid, daar is onvergewensgesindheid, daar is verslawing, soveel dinge wat ek en jy soms nie hanteer nie, wat in die donkerte is in my en jou lewe, wat ons nie toelaat vir God om het weg te vat en weg te neem en te hanteer nie, want sy lig skyn dit uit, dit doof uit die donkerte in my en jou lewe en het verwyder dit wat sleg in my en jou is en ons moet by 'n plek kan kom in ons lewens om te sê, Here, hier is hierdie donker dele in my lewe. Hier is hierdie donker dele wat ek gevoel het, ek nie met u wil deel nie, wat ek nie vir u wil wys nie. U weet het, u is bewust daarvan, maar ek het nie by plek gekom om het vir u te kan gee nie. En ek en jy moet by plek kom om het vir God te kan gee, want hy skyn dit uit, sy lig, sy goedheid, sy vrede, sy vergewense sintheid, als wie hy is, skyn daai duisternis uit, en het word verwyder, en sy lig kom in daai plek van daai duisternis, en ons gaan verder aanbeweeg, ons gaan verder aangaan met die wete, ek is nie meer bitter nie, maar hy het blydskap, ek het vrede, ek het vreugde, ek kan uitstap in die tyd, en ek kan weet, ek het vergifnis, ek het vergewe, ek het die vergewe wat my seer gemaak, wat pyn veroorsaak het in my lewe, die dinge wat ek aan verslaaf is, kan ek in die Here hoor en sê, Here, hier is my verslawing, hier is die ding wat ek nie meer sonder kan klaarkom nie, met my vlees, en ek gee dit oor aan, hier skyn dit weg, vat die woord, skyn dit uit my uit, so dat die lig in het kan wees, en kan weet, al daar is bevryding dier Jesus Christus se bloed, en dat dit nou by my is. Laat sy lig in jou lewe skyn vandag. Laat het uitdoof, al die duisternis in jou en my lewe uitdoof, so die duivel geen vatkans het vir my en jou. Die mens kan sien, joh, kyk hoe skyn die lig in daai persoon se lewe van die Here. Die lig van die Here skyn so mooi in daai persoon se lewe. En is nie maklik nie, ons wil nie noodwendig altyd hierdie dinge weg hê nie, omdat ons vlees dit ons aanspreek, omdat ons die vyand wil hê, ons moet vasthou aan hierdie donkerte, aan hierdie ding wat my en jou bind, want die Here wil ons vrymaak daarvan, die Here wil ons vrymaak van die dinge wat sleg is, wat my en jou terughou om verder aan te kan gaan in ons lewens, en die Here wil sy lig in my en jou skyn, so dat die duisternis verwyder kan word, so dat dit nooit ooit weer 'n plek in my en jou hart kan hê nie, maar ons moet hom toelaat om hierdie duisternis uit ons lewens uit te kan skyn. En vandag wil ek vir jou aanmoedig om te sê dat jy kan die duisternis wat verwyder. God verwyder die duisternis, ek jou toelaat om sy lig op die onderwerp te skyn. Sê, Here, hier is hierdie bitterheid, hier is hierdie onvergewense sintheid, hier is hierdie verslawing, hier is hierdie ding in my lewe, kom skyn die lig op dit. Wat die woord lewe bring in my lewe, sodat dit uit kan gaan, want of een ding moet bly en een ding moet gaan, en wanneer ek en jy God toelaat om sy lig in ons lewens in te skyn, in ons hele hart in te skyn, in alle plekke en alle fasette in my lewe in te skyn, daai donkerte word oorweldig deur die wonderlike lig van Jesus Christus, hierdie waarheid, hierdie egtheid, hierdie bloed wat my en jou skoon gewas het en die prys vir my en jou betaal het. Hy skyn op hierdie donkerte en dit is weg. Daar is nie meer donkerte nie. En dit is wat God wil hê. Hy wil sy lig in my en jou lewe skyn, sodat al die donkerte, al die dinge wat sleg is, al die dinge wat nie reg is nie, sal uitgeskyn word, dat dit verwyder sal word, sodat sy lig in my en jou lewe, in my en jou hart bly. Kom ons sluit die oë. Here, dankie vir die woord. Wanneer ons Johannes 1 lees, dan sien ons iets besonders rondom dit van die lig wie Jesus Christus is, die lig wie hy is, Here skyn, en Here die lig het geskyn, en die donkerte kon dit nie uitgedoof het, die duisternis kon dit nie uitgedoof, die duisternis is weg as gevolg van die lig, en dankie Here Jesus,
Dat U Heilige Geest ons aanmoedig, dat U Heilige Geest ons help, Heer Jesus, om van die donker dele ons lewens ontslae te raak, en te sê, Heere, help my met die dinge, kom skyn U lig op die onderwerp, so dat die donkerte verwyder kan word, so dat die donker dele verwyder sal wees in my lewe, so dat U lig die enigste ding sal wees, wat in my hart skyn, Heer Jesus, al die donkerte sal uitgaan, en U lig sal bly. Dank je vir die leiding, Heere, dank je vir die Heilige Geest, ons help, en ons motiveer, en ons lei, om die donker deel in ons levens te kan herken, die sonnige dinge in ons levens te kan herken, en te vra julle dat U woord, dat U lig wie U is, op dit sal skyn, en het verwyder sal word, is my gebed, in Jesus' kostbare en heilige naam alleen. Amen. Mag jy 'n kostbare dag verder hê, mag dit 'n wonderlike dag vir U wees, mag dit rarig word, het 'n mooi week ook vir U verder wees. Tot ziens.